Word fix. Oefening is baie belangrik. Ons oefen ons spiere en hou ons self fix. Daar is verskillende types oefeninge. Jy kan sport speel, jy kan draf, jy kan tou spring of jy kan gewigte optel. Party mense hou baie van oefen, ander hou nie so baie daarvan nie. As 'n mens oefen, word jy fix, maar jy moet jou brein ook oefen. 'N Mens oefen jou brein deur skool toe te gaan, te lees, somme te doen, gesond te eet en baie water te drink. Begin vandag en word fiks.